Oké, so gister was ons op 'n uitreiking gewees en ek het by 'n ou aangekom en ek het vir hom gevra, "Moet ek of kan ek jou lei na God toe?" En hy het vir my gesê, "Maak vang hom nou om kant." En baie mense glo dat as ek nog rook, as ek nog drink, as ek nog al hierdie goedjies doen, maar dan wil ek nie God dien nie. Ek wil nie God teleerstel, ek wil nie God in sy gesig vat nie. Luister gou-gou hierso. Kom ons slag by God uit, as ek het nou so vir jou moet stel, nee. God kan jou nie help, as jy nie by hom is nie. Vat jou vrymaking in Jesus naam vir 'n slag, oké? Okay? So God kom, en hy wil jou help op hy drink, hy wil jou help op hy rook, hy wil jou help op hy oreer, al hierdie goedjies wil hy jou help mee, jou vrymaking het hy klaar vir jou gegee, jy moet dit net vat, God het op die kruis vir jou gesterf, sodat jy kan ophou met hierdie goed. Hoe verwag jy, moet 'n pa jou help, 'n houtwerkproject doen, as jy nie vir hom hout bring nie? So vat jou hart, gee dit vir God vandag en laat hy jou help ophou met die dinge van Satan. Ok, so ek gaan nou hierdie ou toe en ek sê vir hom, kan ek jou lei na God toe? En hy sê vir my, maak het jou, ek het hom nou omkant gevang, hoe moet hy maak, wat moet hy doen, wat behels dit alles? En dit kom vir my voor dat hy dink om God te dien is hierdie massive story. En al wat het behels is, jy gee jou hart vir God en jy begin God dien opreg. Jy het 'n verhouding met God. En ek sê vir hom, luister hierso, jy moet Bybel lees, jy moet bid, en jy moet regtig net God dien opreg. En hy sê vir my, maar, en dit is waar dit vir my so erg was, toe sê vir my, hy wil nie sy hart vir God gee nie, want wat help het, want sy vrou drink nog, sy vrou suip nog. So hy wil in die hel brand, omdat sy vrou nog drink, toe sê ek vir hom, luister hierso, laat jou bekering, jou getuienis, laat tot bekering lei. Jy wat by die huis, jy wat hierna kyk, daar is mense wat tot bekering gaan kom, deur jou getuienis, maar, hoe gaan jy jou getuienis gebruik? Kom by God uit. Gee jou hart vir God. Laat God jou help met dit. Ek wil net vandag vir julle ook sê dat God het jou regtig lief. Ek weet baie keer kom ons streng voor, baie keer kom ons hard voor in elke liewe ding, maar dis soos ek sê, jou vrymaking is daar. Gaan jy dit vat? Hierdie hele video gaan oor vrymaking. En op die ouend van die dag, wat ek vir julle ook nou amper gemis het, is die ou het op die ouend van die dag sy hart vir God gegee, en ons het duivels uitgedryf, en toe ek vir hom kyk, toe ek vir hom vra, maar luister hierso, en dit is die lekker ding van God dien, van tot bekering kom, toe ek vir hom vra, hoe voel jy, toe gaan hy soos, ek gaan dit nou try na aap, soos, ek voel goed. En dit was vir hom net so amazing gewees, om al die Jesus liefde te voel in hom, en hy het gesê, hy gaan nou begin reg lewe, en hy het gesê, hy gaan op 'n dwelms gebruik, hy gaan ophou drank drink, en hy gaan nou sy vrou help tot bekering kom. So doen jouself die guns. Vat vandag jou vrymaking in Jesus naam.